Franco, a couple of months ago, a month ago, you scored a try against the Lions in the preseason warm-up. Now you're playing for them. Yeah, no, it's a great opportunity for me. So I just got an opportunity and I took it with both hands. I'm playing against 2 weeks against them. You also look like you're quite motivated to play against your former teammates. Yeah, nee, it was lekker geweest. It's always lekker om tegen hulle te speel. So, yeah. Franco, vertel ons net 'n bietjie van hoe jy hier eintlik beland het en so, wat het eintlik gebeur? Ag, is maar net, ek was nog, my agent het vir my gesê daar's 'n geleentheid en dit was maar net 'n great geleentheid vir my om speelkans te kry. Want ek bedoel, as jy maar kyk by die Bulle, daar's baie goeie centers by die Bulle ook. So ek het net 'n great geleentheid gekry om hiernatoe te kom en so ja, toe vat ek dit maar. En obviously geen beloftes sou aan jou gemaak en so aan die goeie spelers hier op center. Jy het seker ook 'n kans gevat om hiernatoe te kom. Ja, nee, verseker. Hier's net soveel goeie centers hierso. So ek voel die kompetisie is baie goed, maar ek voel kompetisie maak jou altyd beter. So beter hoe meer kompetisie, hoe beter gaan jy ook raak op jou einde. So. En bly jy nou kans gekry en verlede week begin en wil seker daar voorkom? Ja, verseker. Ek dink dit was 'n goeie begin geweest, maar mens kan net van hier af beter. So ek dink mens moet net stiek by die basics en dan kan net beter gaan van hier af. The coach compared you a little bit to Rowan Jansen van Rensburg and that. Do you feel that you're sort of that type of player as well? Ek voel jy speel baie dieselfde game, ek's ook maar baie op die game line en so. So ek voel speel maar baie dieselfde game, maar elke het ook maar seker sy eie ding. So weet jy 'n byna wat daarmee gepaard kan? Nee, nee, glad daarom nou nee, ek is nie so by nome so. Nogie. Yeah, have you modeled your game and you know growing up on any specific players or the guys that you want to sort of emulate? Yes, ja, ek weet nie of julle vir Etienne Botha ken wat oorlede is nie. Ek sal baie graag as hy wil speel. Hy is vir my 'n great rolmodel gewees en is 'n great ou om na op te kyk, so ja. Jy moes klein gewees het toe hy nog gejol het en so. Ja. Ja, ek was nog 'n bietjie jonk, maar ek dink hy was 'n great rugby speler en ek wil graag as ek eendag so hy kan speel, sou ek nogal satisfied wees. So. Distribution en voete en so en is dit ja, die... verseker, verseker. Jy moet baie dans in die voete. Ek try. Ek moet nog al kom, maar ek probeer. Dit was baie van jou en JT was as 'n centerpaar verwag op junior vlak et cetera. Het jy gevoel in 'n mate daai bottleneck het gekom en 'n bietjie julle het jy gevoel jy moes al lank al super rugby gespeel as ek sou kon vra dat jy die kans 'n bietjie vroeër gekom het? Jouself sou altyd glo moes vroeër gespeel het en ek dink dit sou great gewees om vroeër die geleentheid te gekry het en ek bedoel ek het by die Bulle een keer gespeel en ek was twee keer op die bank wat ek hier opgegaan het nie. So ek voel ek kon bietjie meer geleentheid gekry het, maar ek's net bly ek het nou die geleentheid gekry so ek kan dit nou met al twee hande aanpak. Praat jy nog met JT en om eerlik met jou te wees, ons bly in dieselfde kompleks nog steeds. So, ons het in dieselfde huis ook gebly. So ons almal bly by mekaar. Ek en hy is great vriende en ek dink ek en hy het al baie lekker saam gespeel. So great center en 'n great vriend ook. Is hy miskien 'n bietjie jaloers dat jy 'n kans kry? nee, ek en hy gen nog altyd die goed vir mekaar. So ons is altyd bly vir mekaar. Ons baie saam gespeel. Hy is 120 alles saam gespeel. So ons gen dit altyd vir mekaar. Frankie, you guys had a big test against the Jaguars this last weekend, international players and that. This week you've also got a big test against some class players in the Rebels team. What do you think of them and what have you made of them so far? Ek dink hulle is baie goeie rugby spelers, maar ek fokus nie op name en so nie. Dit gaan net vir my oor, ek gaan op die veld en ek speel net teen enige ander ou. So dit gaan nie vir my oor 'n name en ek het baie respek vir hulle. Ek dink se great span, hulle 3 in 'n ry gewen. So ons gaan 'n groot challenge is die naweek, maar ek fokus nie op name of iets nie. Ek gaan net doen wat ek goed doen. Ja. Ek sê dit, vir jong spelers, jy sê, obviously, jy kyk rugby van kleins af en alles, om teen ouens soos Wilkinia en Quite Good, wat dis name wat almal ken, dit moet seker ook opwindend wees vir in die mate om... Yes, ja, dit is 'n great voorreg, ek bedoel, ek het na hulle gekyk toe ek nog op laerskool was, so om nou iewerskielik teen hulle te speel, is my 'n great voorreg, en dit is net weer vir my 'n kans om my skillset teen hulle te gebruik, en te kyk wat hulle ook kan expose, net soos wat hulle maar ons gaan probeer expose, so... Last week you played with Wandy and that on your outside. How was that and how well did you know him? Have you played before together at any level? This is the first time I played with Wandy, but I think he's a great player. He has great ability and he can move on the ball. I just think he's a great rugby player and it's a privilege for me to play with him. And having a guy like Elson on your inside? Yes, nee. Is 'n bietjie baie experience in die binnekant, so ek voel hy vat baie leiding goed en hy help my ook baie. So dit's baie makliker vir my ook want hy praat baie goed. So hy kry my op die regte plekke en dit help my net baie om my eie ding daan te doen. Van ek soos Ross het gesê, daar's nie ding soos oud of jong spelers by die Lions nie.
Daar word die onderscheid getref nie, dit jou aankomst is makkeliker gemaakt, jou introduction in die groep. Yes, baie. Ek denk hier is een great groep ouwens, mens voel onmiddellik welkom as mens hier aankom. Is een lekker groep mense, mens slot makkelijk in, nie een ou dink is beter as die ander ou nie. So is net vir my makkelijk om in te pas en ek bedoel, dit is waar wat Coach Swyse na die dag gesê het, as jy goed genoeg is, jy oud genoeg. So ek denk hier is baie ouwens met baie talent hier so. So nee, is net vir my lekker, is baie lekker. Frank, could I ask if you could just repeat that last question in English, please? You don't have to repeat everything you said before, but Yeah, I think this is a great environment for young players. I don't feel like there's seniors or juniors here. Everyone just slot in together. All the senior players are helping the junior players a lot. I just think this is a great environment. Thank you. Sorry, I've seen you play 12 and 13. Which one are you comfortable? Oh no, it doesn't really matter. I don't care where I play, but preferably 12. I like playing at 12, but 13 as well. It doesn't matter. Dankie.